Matrikulante, 5 minute voor ons die penne neersit. Julle moet nou begin afsluit. Onder matrikulante. Shut up, Lexans. En jy, kom onmiddellik hierna saam met my na die hoofse kantoor. Toe is dit duidelik. Ja, mevrou. Dis my mis, juffrou. Hier sy hol. En jy kom saam. Orde, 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 matrikulante, orde. Ek kan nie vir julle sê wat wonderlike vooruitsig dit is, dat julle twee klomp koppe binne enkele dae nie meer in hierdie skool gaan wees nie. Meneer gaan ons mis. Ek weet, ek gaan vir meneer mis. Grap gaat dat tot die einde toe, ne? 5-6 jaar gelede sou geen leerling dit waag om so arrogant met my te wees nie. Maar julle doen dit, want wat gaan met julle gebeur? Niks, absoluut niks. Dit is onmoontlik om dissipline in 'n hoërskool te handhaaf sonder 'n rotting. Want al hoe twee ongepoetste wetters soos julle leer, is wanneer julle dit voel, wanneer julle harte brand. Wanneer julle pink, pysie boude, pimpel en pers gemoer is, sodat julle nie sonder pulsende pyn kan sit poep ons kyk nie. Maar nee, ek mag niks aan julle doen nie, want julle het mos menseregte. Al wat ek eintlik kan doen, is om met julle mooi te praat, om julle te probeer oortuig, om julle self beter te gedra. Hoe die fuck doen die mens dit? Te moer met menseregte. Te moer met die minister van onderwijs. Te moer met die hele fucking regering. Fuck die ANC, fuck die vlag, fuck sokker. En fuck julle twee, fuck off uit my kantoor uit, nou, uit, fuck off!